Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons les. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van die Psalms en ons is hierdie week by les 8 en les 8 se opskrif is wysheid vir 'n vrome lewe. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Psalm 90 vers 12. Dit lees: Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Ek lees weer, dis Psalm 90 vers 12. Leer ons om ons dae so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesse saam deur te gaan. Ons bid Here asseblief dat U Gees tot ons harte sal spreek, dat ons sal sien en verstaan Here wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Dinsdag 20 Februarie. Toets en beproevings van bo. En die les vra ons moet kyk na Psalm 81 vers 8 en 9, Psalm 95 vers 7 tot 11, Psalm 105 vers 17 tot 22. Dan vra dit wat behels die toetsing wat God ons skenk volgens hierdie skrifgedeeltes. Psalm 81 vers 8 en 9 lees: In die nood het jy geroep en ek het jou uitgered. Ek het jou geantwoord in die skuilplek van die donder. Ek het jou getoets by die waters van Meriba. Sela, hoor my volk, ek wil jou dit inskerp, Israel, as jy toch na my wil luister. Dan Psalm 95 vers 7 tot 11, want hy is onze God en ons is die volk van sy weide en die skape van sy hand. Ag, as jylle vandag maar na sy stem wil luister, verhard jylle hart nie soos by Meriba, soos op die dag van Massa in die woestyn nie, waar jylle vaders my versoek het, my beproef het, alhoewel hulle my werk gesien het. 40 jaar het ek 'n afkeer gehad van hierdie geslag en gesê, hulle is 'n volk met 'n dwalende hart, en hulle ken my weer nie, sodat ek in my toren gesweer het, waarlik, hulle sal in my rus nie ingaan nie. En dan, Psalm 105 vers 17 tot 22, dit lees, Hy het 'n man voor hulle uitgestuur, Josef is as slaaf verkoop, Hulle het sy voete in boeie geknel. Hy self het in die eisters gekom, tot op die tyd dat sy woord uitgekom het, die woord van die Here hom beproef verklaar het. Die koning het gestuur en hom losgemaak, die heerser van die volke, en hom losgelaat. En hy het hom aangestel as heer oor sy huis, as heer oor al sy goed, om sy vorste te bind na sy begeerte, en aan sy oudstes moes sy wysheid leer. Nou, hierso in eerste plek, in Psalm 81 en Psalm 95, lees ons van Meriba of Massa. Nou, hierso is waar Moses die rots geslaan het en toe daar water uitgekom. So, hulle was in die woestyn gewees, uit Egypte uitgekom, en hier het hulle gekom by 'n gedeelte in die woestyn waar daar geen water was nie, en hulle kon nêrens water vind nie. En toe begin hulle te murmureer en vir Moses en Aaron te sê, wat het julle ons nou aangedoen? Julle het ons net hier naartoe gebring so dat julle ons kan doodmaak in die woestyn. Nee, dit is julle plan. En hulle het getwyfel daarso in die Here se verlossing. Ons lees daarvan Eksodus hoofstuk 17. Maar die vraag is, wat ek graag wil vra, hoekom het die Here dit toegelaat? Hoekom het die Here toegelaat dat hulle in hierdie tydperk van dors gegaan het, van droogte gegaan het. God kon toch daar die water deeltyd saam met hulle deur die woestyn beweeg, maar toch het God het nie so gedoen nie. God het hulle versoek, en hulle laat dors kry, erg dors kry. En die oomblik toe hulle begin swaar kry, toe is hulle harte geopenbaar, nie? Toe kom dit te voorskyn dat hulle het nie werklik geloof in die Here nie. Hulle het nie tot die Here geroep om geloof en geprys vir dit wat hy gaan doen nie. Nee, hulle het ongeloof getoon in hulle harte. En ten spyte van die ongeloof wat hulle getoon het, het die Here toch weer vir hulle gewys. Nee, kyk, ek laat tot water uit 'n klip uitkom. En het die Here homself aan hulle bewys. So wat was die doel gewees van hierdie droogte? Van hierdie dors wat die Here hulle eers laat deurgaan het, om hulle harte te openbaar, sodat hulle sien
Hulle het vertrouwen in God nodig en dan het God bevestig dier die water en die rots uit te laat kom. Julle kan op my vertrouwen. Julle onvertrouwen is ongegrond. Ek is die een wat na julle sal omsien. So, hier sien ons dan, dat het God was, wat Israël by Meriba getoets het. En daar het die gebrek aan vertrouwen in hulle harte geopenbaar. Nou, hier is ons twee dinge wat ons hieruit kan leer ook, dat ons nie die foute van ons vorige geslacht moet herhaal nie. Hier kan ons sien dat ons kan op die Here vertrou. En dan ook, die Here is steeds, ten spuite van ons ongehoorsaam met betuikje, is er die Here wat ons elke keer uit ons verknorsings uit red. Al val ons betuikje en ons kom nie die toetse wat die Here ons gee deur nie. Maar, ek wil sê, een derde ding wat ons hier kan leer, is dat hierdie verknorsinge waarin die Here ons toelaat om te beland, openbaar aan ons wat in ons harte aangaan en wat ons koort. En dan nog steeds, al openbaar ons ongeloof, is dit nog steeds die Here wat ons gaan voorsien, die Here wat die uitkomst bring. Kyk na jou leven, kyk terug na die moeilike omstandighede waarin jy was. Nie nou waarin jy is nie, want as mens in omstandighede is, dan staar jou blind in die omstandighede. Maar dink 'n bietjie terug aan omstandighede wat was, en hoe die Here ons daar uitgered het. Ons het miskien in daai omstandighede getwyfel, maar toch het die Here ons uitgered. En hierdie is vir ons lesse, dat ons vir die toetse wat kom, kan weet, die Here is getrou, die Here sal ons dra. Die groot ding is ons reaksies, op hierdie type versoekings of toetse wat die Here vir ons bring. Psalm 105 praat natuurlijk nou van Josef. En ons sien dat Josef se lewe was glad nie hoe sê hulle, maanskyn en rose nie, nie? Want hy is deur sy broers verkoop as 'n slaaf. Hy is weggevoer na Egypte, daar so het hy as 'n slaaf gewerk, toe is aan die tronk gewerk, onskuldiglik. So hy het baie, baie swaar gehad, en hy het rede gehad om teen God te murmureer. Waar is my God van my vader dan? Hoekom moet ek deur hierdie dinge gaan? Maar ons sien, dit is nie wat sy reaksie was nie. Hy het nog steeds aan die Here vasgehou. En daarom lees ons hierso in vers 19 van Psalm 105, tot op die tyd dat sy woord uitgekom het, die woord van die Here hom beproef, verklaar het. So onthou, hy het hierdie drome gehad, dat hy oor sy vader, sy moeder en oor sy broers sal heers, met die gerwe wat gebuig het voor sy gerf, met die sterre en die maan wat voor hom, en die son wat voor hom gebuig het. En hy het vasgehou aan die Here, ten spuite van hierdie moeilike tye wat oor hom gekom het, het hy nie soos die kinders van Israel gemurmureer, en teen God gerebelleer nie. En is belangrik hoe ons reageer op die moeilike tye wat die Here in ons lewens toelaat. Want daai moeilike tye is eintlik maar vir ons beswil. Die Here doen iets goeds vir ons. En dan kan 'n mens dit in sy gesig teruggooi en hom beskuldig dat hy nie getrou is nie. En dis baie lelik. Hier is ons 'n aanhaling, of voordat ek die aanhaling lees, die lesie sê hier so, die doel van God gegewe dissipline is om sy kinders sterker te maak en om hulle op die vervulling van sy beloftes voor te berei, soos wat ons sien hier so in Josef se lewe ook. En dan is hier die aanhaling, Testimonies for the Church, volume 4, bladsy 146, dit lees. Die Here vereis onmiddellike en onvoorwaardelike gehoorsaamheid aan sy wet. Ongelukkig is die mens vas aan die slaap, selfs verlam, as gevolg van Satanse misleidings. Hy kom met allerhande verskonings en slim slenders voor een dag, triomf oor hulle gemoedsbesware en gebruik dieselfde woorde wat hy in Eva se ore gefluister het, julle sal gewis nie sterwe nie. Ongehoorsaamheid verhard nie net die skuldige party se hart nie, en stomp nie net daardie persoon se gewete af nie, maar bederf ook andere se geloof. Dinge wat voorheen vreeslik verkeerd gelyk het, lyk algaande nie meer so sleg vir hulle nie. Aangesien die mense dit konstant sien,
totdat hulle eendag bevraagteken of dit werkelijk sonde is en onbewustelik in diezelfde juk trek of beland als wat Eva beland het. So wat hierdie aanhaling basis sê is, as ons ongehoorsaam in die Here gaan wees en verhard in ons ongehoorsaamheid, verhard in ons ongeloof dat die Here ons eindelijk uitred, dat die Here omstandighede skep vir ons best wil, dan gaan ons harte net al hoe meer en meer verhard. Die gedachte aan die einde van die dag om oor na te dink, lees soos volg, dit sê, sonde verhard een mens hart. Hoe het jy al hierdie waarheid beleef? Waarom behoort hierdie eerstehandse besef ons naar die gekruisigde Christus te drijf, daar waar een mens die nodige kracht vir gehoorzaamheid kan vind? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie dagse les, en dankie Hemelse Vader vir die voorbeelde wat ons vind in die woord. Here, so dat ons nie diezelfde foute sal begaan nie, so dat ons die voorbeelde kan sien van die ingryping, Here, nie net in die Bybel nie, maar ook in ons levens. Baie, baie dankie Hemelse Vader, dat ons gelei word deur die voorsienigheid, al beteken het baie keer deur doodskade wees. Kan ons ons oop u hou en weet, Here, u is getrou. Daarvoor dank ons u in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.